Hoofstuk 3 is bly naby aan die Here. Ek sou graag hierdie hoofstuk 'n ander naam wou gee, maar dit is die naam van die hoofstuk, omdat dit is presies wat Jesus sê. In Markus 3 vers 14 lees ons, hy het toe die 12, wat hy apostels genoem het, aangestel, hoor hier, om by hom te bly. Hulle was intiem en naby aan die Here Jesus. En net so moet ek en jy naby aan die Here Jesus bly. Laat my so dink aan Jakobus 4 vers 8 wat sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. En dis wat ons moet doen. Maar voordat ons kyk na wat 'n disipel is, kom ons kyk net na 'n paar eienskappe van wat 'n disipel nie is nie. Iets wat ons in die Bybel lees en iets wat ons vandag baie duidelik in baie gemeentes sien, selfs in ons eie gemeente. Kom ons kyk wat is 'n disipel nie. In Johannes 3 kom daar 'n fariseer wat 'n hooggeleerde is met die naam Nikodemus na die Here Jesus toe. En hy kom in die nag want hy's bang iemand sien hom. En hy kom na die Here Jesus toe met hierdie mooi woorde. En ons kry die idee, hy het vir Jesus geken en hy en Jesus het gereeld interaksie gehad. En hy begin met Jesus praat en hy probeer Jesus paai en hy sê vir die Here, Here, ons weet, en hy praat vir al die fariseërs, ons weet dat hy van God afkom, want niemand kan hierdie dinge doen as hy nie van God afkom nie. En Jesus kyk dwars deur hom en ons 'n paar foute wat Nikodemus het. Eerstens, die feit dat hy weier om openlik te assosieer met die Here Jesus en omdat hy weier om Jesus te volg, dis nie genoeg om net te sê, ag ek weet Here, U is reg, ek weet dis die eintlike pad, ek glo in U en ek hou vas in my geloof, maar eintlik wil ek maar nie tussen my vriende met Jesus assosieer nie. Wanneer ek tussen my vriende is, dan hou ek my afstand. Maar die aande wanneer niemand my sien nie, dan sal ek bid. Ek dink baie Christene is 007 Christene. Hulle is geheime agente, niemand mag weet hulle is Christene nie. Of hulle is Inous Christene, hulle borrel net op Sondag en dan kom hulle gou kerk en dan die res van die week is hulle weg. Dis mense wat disippels wil wees op hulle eie terme. Maar Jesus aanvaar dit nie. Jesus aanvaar dit glad nie. Hy sê ook vir Nikodemus, daar's nie 'n kans dat jy my so kan dien nie. Jy's of in of jy's uit. En Jesus daag vir Nikodemus uit en hy sê, jy moet weer gebore word. In Johannes 6 lees ons, dis net 3 hoofstukke verder, die harde woord wat Jesus vir sy disippels gee. Mense het tussen mekaar begin murmureer en Jesus het gesê hoe hy gevolg moet word en hy die implikasie vertel van sy kruisiging, dis die pad wat hulle moet stap en 'n klomp van die mense het gesê, die woord is te hard, hulle kan nie die Here dien op daai terme nie en hulle het omgedraai en geloop. Soveel het geloop dat daar net 12 oorgebly. Dis die 12 wat ons ken. En Jesus kyk vir hulle en Jesus sê vir hulle, en julle, wil julle nie ook maar loop nie? Miskien vra Jesus vandag vir my en jou ook, wil jy nie ook loop nie? Hier is nie 'n pad van onderhandeling nie. Hier is nie 'n pad wat jy op jou terme my gaan dien nie. Hier is 'n pad wat jy moet kies om op my terme my te dien. Dis wat Jesus vir ons sê. En Petrus se antwoord was eintlik baie mooi. Petrus se antwoord was baie mooi. Hy het gesê, Here, waarheen sal ons gaan? Hierdie woord wat lewe gee. Hy sê toe verder, en ons glo vas en ons weet dat U die Heilige van God is. Ken jy die Here Jesus? Is dit jou antwoord ook? Here, waarheen sal ek gaan? Ek het nêrens anders om te gaan nie. Is dit jou woorde ook vandag om te sê, Here, maar dis U woorde wat die lewe gee. En U ons weet, ek weet U is die Heilige van God. Ek wil nêrens anders heen gaan nie. Want as dit die antwoord in jou hart is, en jy's bereid om openlik met die Here Jesus te assosieer en hom te volg, al gaan dit jou lewe kos en dit sal, dan is jy op die regte plek. Dan is jy 'n disipel. En dan moet ek en jy aanmeld om geleer te word. Nou kom ek vertel julle ietsie interessant. Ons is nou by die 3de fase rolweg. So in die eerste fase het Jesus die disippels geroep, die tweede een het hy vir hulle gewys. Het gewys wat kan hy doen? En in die 3de fase het hulle geleer. En net so moet ek en jy naby aan die Here Jesus bly, sodat hy ons kan leer. Onthou as dit vir die begin gesê, bly naby aan die Here Jesus, want dit was juis die disippels wat in die binnekring was van Jesus, wat geweet het wat Jesus beplan, wat geweet het wat Jesus gaan doen, en hulle het die intense lering gekry. Amper soos wat Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 2-3, soos pasgebore kindertjies, smag na die melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en saligheid kan verkry. Jesus leer sy disippels die waarheid. Nou, dis interessant, want Jesus praat met die massas en hulle leer hulle deur stories en gelykenisse. Maar Jesus het altyd weer na sy disippels toe gegaan, eenkant gegaan en hulle die dieper waarhede geleer. En dis hoekom ek en jy naby aan die Here Jesus moet bly, naby in sy woord en in stilte tyd naby in geloof aan hom bly, sodat ek en jy ook geleer kan word vir die dieper geheimenisse van die woord van die Here. En dis wat ek jou wil vra, wie is besig om jou te leer? Wie is besig om jou die pad te wys? En waar staan jy? Is jy deel van die groot
geraas? Is jy deel van die groot gehoor van die massas wat Jesus volg? Of is jy stil by Jesus, saam met hom en naby hom? Laat my so dink aan Hebreërs 6 vers 1, wat die Hebreërskrywer sê, laat ons nie stil staan by die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word nie. Die goed wat die massas hoor, die goed wat op 'n Sondagoggend gebeur wat almal hoor. En dan sê hy, maar kom ons gaan verder in die volle inhoud van die woord en van die boodskap. En dis waar ek en jy moet uitkom. Ek en jy moet 'n behoefte ontwikkel om nie op die kantlyn te staan en deel van die massas te wees nie. Ek en jy moet 'n behoefte ontwikkel om in Jesus se binnekring te wees.